Wilna was in haar voltydse loopbaan van 39 jaar by die SAK, so wat 19 jaar by radio en ook 19 jaar by televisie. Het daar ooit besware gekom uit die geleedere van, kom ons noem dit maar verkrampte, omdat 'n heks 'n kinderkarakter gemaak is? Maar inderdaad, ja, kyk, met heksie was het nie altyd net, jy weet, maanskyn en russe nie. Daar was wel besware dat dit heksery is en dat jy nie ding soos 'n goeie heks kan kry nie. En toe ek nou nog hierdie stopperkie bygehad het van die liefde vir graf te besoek. Het ek eendag 'n brief, ek dink was uit Namibië iewers gekry. Hulle het dit aan die direkteur-generaal geskryf en gesê dat hulle my onmiddellik in die pad moet steek. Want nie alleen is ek 'n satanis wat oor 'n heks skryf nie, maar ek kruip in Europa in grafkelders op. En toe het die brief natuurlik by my uitgekom en ek het toe beantwoord. En die volgende brief wat ek toe gekry het, is toe nou baie apologeties. En die dame skryf toe, o, soos Jim Reeves gesing het, a stranger is just a friend you haven't met. Ek weet jy wat vir my ergste was, die Jim Reeves of die Satanus. Maar nee, daar was inderdaad probleme. Maar ek het nog altyd gesê, heksie bedoel dit alles goed. En ek dink sy is baie onskuldig op. En ek was altyd baie bly om te hoor dat daar wel skole was. Selfs hier in die Kaap was 'n Engelse skool wat elke jaar het hulle stande 3 klas vir my tekeninge van heksie gestuur. Want die juffrou heksie gebruik vir hulle Engelse klas. En daar ook ander skool waar daar kinders was met leerprobleme, het hulle ook heksie gebruik. Want heksie het ook maar haar probleme gehad, ek meen in so'n mate, dat hulle in die skool later vir haar gesê, sy kan maar skool toe kom, maar sy moet nie praat of lees of skryf. Ja, ek moet sê iets soos hierdie profiel wat nou vanmiddag gedoen is, het ek geweldig waardeer. Want een mens is altijd baie blij als daar waardering voor jou werk is en erkenning voor jou werk. Want ik denk dat is een van die groot zeningen. Als mens jou hele leven door werk kon doen wat jij geniet het. En dit blijkt toch maar een waarheid dat een mens moet hard werken. Als je iemand wil komen, moet je maar hard werken. To laugh often and much. To win the respect of intelligent people and the affection of children. To leave the world a better place. To know even one life has breathed easier because you have lived. This is to have succeeded. En dit, dames en heren, is die nalatenskap van Verna Vels, die mens. Dank je. Hi, o Blommie. Waar is ons nou? Heksie, maar hoe kan jy my vra? Ons is by die woordfees. Wat is dit? Ek weet nie van lettertjies nie. Toe maar, Heksie, ek sal jou later vertel.